Goeiedag en welkom by ons oordenkings. Hierdie week is ons oordenkings so 'n bietjie anders. Ons is besig om na getuienisse te kyk. Ons het die hele laaste week spandeer daaroor. Laaste Sondag het ek self as die boodskap daaroor en hierdie week gaan ons na getuienisse luister. Elke dag iemand anders en ek gaan aan die einde neers met 'n gebed afsluit nie. Vandag wil ek jy moet stil word voor jy na die getuienis luister en dan oop wees dat dit wat die Heilige Gees in jou openbaar. Miskien is jou story glad nie soos hierdie persoon se verhaal nie. Miskien is jou story presies so. Dit maak nie saak nie, ons almal se stories is anders. Maar luister diep na hoe God elkeen ontmoet waar hy is en hoe die Heilige Gees dinge aan ons openbaar. Mag hierdie getuienis vir jou tot inspirasie wees, mag dit vir jou hoop gee. Miskien is dit nie noodwendig vir jou nie, maar vir iemand om aan te stuur, maar mag ek en jy hierdeur God loof en God prys. Kom ons kyk na vandag se oordenking. Goeiedag, my naam is Karlei en ek kom deel so 'n bietjie van my storie vandag met julle. En my gebed is regtig dat elke een van ons uit hierdie storie uit vandag ook 'n stukkie van Jesus se karakter weer kan vorentoe vat. Die deel van my getuienis wat ek met julle wil deel is 'n tydperk in my lewe waar ek moes wag. Ek moes wag vir iets significant in my lewe wat 'n beduidende verskil sou maak op my toekoms. Om 'n bietjie meer detail te gee daaroor was dit in my hoeneersjaar gewees. En ek moes wag vir kering vir hoeneers. Ek was op die waglys gewees, heel eers op die waglys en ek het eintlik was my verwagting dat ek wel sal inkom in die staanspoor uit. En ek was toe nie gekies vir die 30 mense wat vir hoeneerskering kon kry nie. En ek was eers op die waglys soos ek reeds gesê het. Ek het toe met 'n vriendin in die koshuis gesels en ek het vir haar vertel, ek is eerste en ek weet eintlik wat om te doen nie, want my verwagting was dat ek dit sommer sal kry en sy het vir my gesê, wees rustig, moenie bekommer nie. Sy was in dieselfde bootjie en dit was so in November se kant en sy het gesê, regtig, teen Desember behoort jy te weet, want van die ander kandidate besluit om hulle hoeneers by 'n ander universiteit te doen en dan sal daar 'n gaatjie oopgaan en aangesien jy redelik hoog op is, jy's eerste, wat beteken daai gaatjie sal dan oopgaan vir jou. En so het ek in my hart besluit, okay, ek kan rustig raak, ek moet net wag. Maar so kom Desember en ek hoor nog steeds niks. Ons is toe op vakansie in Grootbrak. En dis groot. Met my hoeneers maak dit baie kanale oop vir die res van my toekoms. En omdat ek dink 'n groot gedeelte van die wens wat ek gehad het om graag hoeneers te doen is die feit dat ek in my hart verwag het dat ek dit gaan kry. Dit was so vir my eie belofte dat ek dit net gaan hê. En in daai tydperk wat ons op vakansie was in Grootbrak, het ek baie by die Here se voete gaan sit. En gevra, Here, wat nou? hierdie is 'n beroep wat ek in my hart voel, U my roep om te doen. Maar nou het ek nie hoeneerskering nie wat my baie beperk in dit wat ek kan doen. Waartoe nou? En ek onthou ek het met my joernaal afgestap strand toe. Dit was so laat middag se kant, 4:00, 5:00. Ek het op die strand gaan sit en ek het begin skryf in my joernaal. Alles wat in my hart aangaan, geskryf, geskryf, geskryf. En toe ek so opkyk, toe spring daar 'n dolfyn. En in my hart bid ek en ek sê, Here, asseblief, as ek hoeneers gaan kry, laat die dolfyn net weer spring. Laat hy net weer spring. Gee vir my daai bevestiging dat U hier is, dat U my sien, dat U weet wat hierdie paadjie is wat ek moet stap, dat U saam met my hierdie paadjie stap. Al weet ek nie hoe dit lyk nie. Laat die dolfyn asseblief net weer spring. En ek sit, en ek sit, en ek sit, en ek sit. En die dolfyn spring nie. En in my hart is daar 'n twyfeling. In my hart is daar 'n worsteling met die Here, want ek het gevra nou net, en ons weet U is die God van voorsiening, waarom gebeur dit nie soos ek vra nie? En ek besluit toe ek nou klaar. Ek het my joernaal toegemaak, ek het opgestaan en ek het geloop. Daar was so trappies op in 'n bankie net voor 'n ander kampeerder se staanplek en met die trappies wat ek so oploop, hoor ek die tannie wat daar staan, snak na haar asem, sy het so gegaan. En ek dog toe, okay, dis vreemd, en sy roep toe haar man om te kom kyk. En toe hy wel staan soos wat ek by die trappies oploop, doen hy dieselfde en hy sê, "Waar, dis so mooi."
En ek toe nuuskierig, ek dacht, okay, en ek stop toe en ek draai om. En soos wat ek omdraai en na die golwe kyk, skyn die son, dit was so sonsaktyd, skyn dit so mooi op een van die golwe wat besig is om te reis net voordat hy breek. En daar's 'n hele skool dolfyne binne in die golf. En in daai oomblik was my hart so aangeraak, want ek het besef, joh, die Here werk nie soos wat ons werk nie. En soos wat my verwagting was, dat die Here dolfyn moet stuur om te spring, was daar die hele tyd wat ek op die strand gesit het, dolfyne in die golwe wat ek nie kon sien nie, as gevolg van my perspektief en waar ek was op die strand. Die oomblik toe ek hoër was en toe die son perfek op daai perfekte oomblik geval het, kon men sien hoe die dolfyne in die golf staan. En ek dink een ding wat ek daar besef het is, heel eerste, die Here werk nie soos wat ons altyd dink hy moet of wil hy moet nie. Die Here werk baie keer onder die surface, net soos wat daai dolfyne onder die oppervlak was. En die ander ding wat ek ook besef het daai aand of daai middag, was dat ons twyfel is baie keer gewortel in ons kennis van God se karakter. Maar dit is nie altyd God se karakter nie. Sy ware karakter is nie onderhewig aan ons kennis daarvan nie. God bly God en God bly in beheer. Ons kennis van hom verander nie wie hy is nie. Hy bly wie hy is. En 'n stukkie skrif wat vir my daar uitgekom het is, dit staan in Jesaja 55, dis vanaf vers 8. En dit sê, want die Here sê, ek dink nie soos julle dink nie, en ek doen dinge heeltemal anders as julle. Net soos die hemel oneindig hoog bo kan die aarde is, is my gedagtes en my manier van dinge doen ook heeltemal anders as julle sin. Die reën en die sneeu kom van die hemel af aarde toe en bly daar om die grond nat te maak, sodat die gesaaides kan opkom en groei. Op die manier kom daar graan om te eet en saad om weer te saai. Dit is ook wat sal gebeur met die woorde wat ek gesê het. Dit sal nie sonder uitwerking wees nie, maar doen wat ek wou hê en die doel bereik wat ek daarmee gehad het. En uit hierdie skrif uit het ek weer eens besef en weer eens geleer dat die Here is betroubaar en hy is standvastig in dit wat hy beloof. Net soos wat die reën neerkom aarde toe en 'n oes oplewer, so kom die Here se woord ook af aarde toe en dit lewer ook 'n oes op. Elke liewe een van sy beloftes in hierdie boek gaan waar word, want dit is die Here, dis sy woord, dis die God wat ons dien. Hy praat die waarheid en sy beloftes staan vas. En dit is wat ek uit my storie uit gevat het, is die feit dat al mag ek dit dalk vergeet en al mag ek dit nie kan sien van my perspektief af nie, kan ek dit geloof van die Here se woord, want hy beloof dit en hy sê dit en hy bly konstant. Op die ou einde van die dag het ek in Januarie nog steeds nie gehoor of ek deel gevorm het van die Joneers, van die Joneersgroep nie, en ek het nog steeds gewag en ek was betrokke by een van die universiteit se ontvangs en bekendstellings komitees ook, en dit was 'n week voor klastyd wat daar deurbraak was en wat daar 'n gaatjie by die Joneers oop gegaan het en wat die dosent my gebel het en gesê het, jy is eers op die waglys, daar's 'n gaatjie oop, stel jy belang om dit te vat. En dit was baie groot groeigeleentheid vir my om te leer om te vertrou. Al sien ons nie, kan ons vertrou en die Here weet wat hy doen. En selfs al lyk dit nie soos wat ons wil hê dit moet lyk nie, kan ons nog steeds glo dat hy 'n situasie sal uitwerk soos wat hy weet dit moet. En ons almal weet, die Here se plan vir ons lewe is beter en soos wat Jesaja sê, is hoër as ons sin. En as ons op hom vertrou, dan gaan ons ook sy hemelse dividende ontvang wat hy uitbetaal. Nie dit wat ons op aarde sien nie. En dit is deel van my storie. My gebed is regtig dat elkeen van ons hieruit kan vat dat die Here konstant is en dat hy aanhou voorsien. En dat wanneer ons kennis van hom bou op sy woord, dat ons sterker en vaster sal staan in die storms van die lewe. En ek hoop dat julle 'n geseënde dag vorentoe sal hê. Baie dankie dat julle tyd spandeer het om bietjie na my storie te luister.